Kom gou, kom bys toe, sit jou oonvindig aan. Jou mense is al honger, dan die poppie verstaan. Sy wys jou kits resepte, daar's geen tyd om te mors. Daar's nog geregte met Oumas Boerewors. Ons maak vandag iets baie spesiaals. Oumas Boerewors Pap Happies. En daarvoor het ons nodig kookolie, broodkrummels, eiers, eie, mielies en laastens het ons nodig meesterklap sweet chili saus en natuurlik Oumas Boerewors. Kom ons braai die Oumas Boerewors lekker bruin. Boerewors is so erg Suid-Afrikaans, so sonskyn en rugby. Wanneer die wors nou afgekoel het, dan sny ek hom lekker byt happies. Die pap is klaar gemaak. Ons het die mielies daarin geroer en ook die eie wat ons gebraai het. So ons gaan nou die happies beginne maak. Ons gaan pap vat en 'n stukkie wors en dan gaan ons dit om die wors rol. Gaan nou die eiers klits. Dan gaan ons nou die eier vat en ons gaan die pap balletjies in die eier inrol. Kan jy doen dit? En as nou klaar is met die eier daarin, dan gaan ons hom rol in broodkrummels. Die olie is nou reg en die papballetjies kan na olie toe gaan om lekker bruin te braai. Die wat nie van pap hou nie, gaan mal wees oor hierdie balletjies. En daar het ons 'n heerlike paphappie. Oumas Boerewors paphappies. Oumas Boerewors. Bederf jou ouma tot die waarde van R30,000. Kompetisie details op Oumas Boerewors pakkies by toonaangewende slaghuise en supermarkte. Besoek ons webwerf vir verdere besonderhede en reëls.